Wat is jou gunsteling band van alle tye? Led Zeppelin. Led Zeppelin. Gunsteling liedjie van hulle? Okay, moeilike vraag, want Led Zeppelin het die beste liedjie ooit geskryf, maar dis nie hulle beste liedjie nie. Stairway to Heaven. Stairway is die beste liedjie ooit. Ek stem. Dit gaan nie Soos ooit. Ja, wel okay, popliedjie. Klassieke musiek sal beter wees in alle waarskynlikheid. Klassieke musiek. Ja, as mens nou gaan kyk in terme van So jy sê objektiewe goedheid, maar whatever. So dis baie beter as Hop Hop Spinnekop. Ja, dis en onder andere. oorwurm. Maar my favourite liedjie van hulle is When the Levee Breaks. Ek dink ek het hom al gehoor. Coolste dromme ooit. As jy die storie gaan luister daai dromme, hoe daai drumklank gekry het. Google net in When the Levee Break drums hoe hulle dit gekry het. Dis insane, dis ongeluk geweest. Maar hy het so expansive sound. Dis nogal selfde toe Dire Straits Money for Nothing wat ek nou vir jou gespeel het, opgeneem het. Een van die mikrofone het omgeval, toe los hulle dit net daar. Toe gee hy daai perfekte tone van die Gibson waarop Mark Knopfler gespeel het. Net 'n interessante feit.